Goedemorgen, baie welkom bij kerk. Dank je dat jij moeite doen om in te schakelen, moeite doen om samen te kijken. Dank je dat jij hier die online eredienst van SA Gemeente in die VK volgt. En dus ons gebed dat ons op zo'n manier ook in jouw leven kan inspreken. Dat Godse woord in jouw leven een verschil kan maken. Kom eens graag stil, bid ons aan. Heere, dank je dat ons mag stil worden voor ochtend voor je. Heere, dank je dat U een goede God is, wat ons ken, wat weet waar ons is, Heere, wat alles van ons weet. Dank je, Heere, dat U een God is wat voor ons lief is, een God is wat in ons levens werk, en dank je dat ons ook mag weet dat nou waar ons die woord met mekaar breek en die woord met mekaar deel, dat het U is wat werk. Dat U ook vanochtend in ons harte wil kom werk, Heere, ons levens wil kom aanspreek, Heere, vir ons ook wil kom uitdaag met die woord. Dank je voor elkeen wat kyk, Heere, ek ken hulle omstandighede, ek ken elkeen sy situasie, U weet waar ons is, U weet wat gaan aan ons huise aan, wat gaan aan ons koppe aan, U weet wat leef in ons harte, Heere, U weet waar ons ons bekommerd, U weet wat is die goed wat ons opgewonde maak. Heere, dank je ook vir hierdie tyd van die jaar wat ons sien, hoe seisoene verander, hoe die natuur ook tot rus kom, tot stilstand kom. En Heere, dis wat ons vanoggend wil kom doen, ons wil kom stop. En nou, ek kom luister. En net in die teenwoordigheid wees. Amen. Ons gaan vanoggend saam lees uit Filippense hoofstuk 1. Filippense skryf Paulus aan die gemeente in Filippi en die christene daar vanuit die tronk waar hy sit. Hy is in boeie, hy wag om verhoor te word. En nou uit die tronk uit skryf hy hierdie brief aan hierdie gemeente. Ons gaan 'n paar verse vanoggend saam lees. Ons begin by Filippense 1 vers 6. Ek is vooral ook daarvan oortuig, dat God, wat die goeie werk in julle begin het, dit eindtyd sal voer en dit sal volëindig op die dag wanneer Christus Jesus kom. Vers 9. Ook bid ek dat julle liefde al hoe meer sal toeneem in begrip en fyn aanvoeling, sodat julle die dinge sal kan onderskei waarop het werklik aankom. Dan sal julle op die dag wanneer Christus kom, onberispelik en sonder blaam wees. En deur Jesus Christus sal julle geheel en al in die regte verhouding met God wees, tot sy lof en eer. Ek wil hê julle moet weet, broers, medegelowiges, dat wat my oog gekom het, juist die verkondiging van die evangelie bevorder het. Dit het daarop uitgeloop dat die hele keiserlike wag en al die ander nou besef, dat het ter wille van Christus is, dat ek 'n gevange is. Deur my boeie is die meeste broers ook in hulle vertroue op die Here gesterk, en hulle waag het al hoe meer om die woord van God onbevrees te verkondig. Ons lees dit sover. Ek wil het waag om te sê dat ons in 'n tyd leef waarin dit 'n leeksheid is as mense oor enige saak saamstem. Of enigs voel. Verskille is mos die kos van politici. En elke volgende een weet beter en beloof iets beter. En ons weet precies hoe hierdie prentjie homself uitspeel. Maar dieselfde gevaar lig te kry ons ook in die kerk. Ons het nie 'n gesonde geskiedenis van saamleef en ruimte maak vir mense wat van ons verskil, of mense wat ander opinies van ons het. Of beter gestel, waar dit waaroor ons saamstem groter is as dit waaroor ons verskil. Hoe weet ons wat's regtig belangrik? Wat maak 'n verskil as ons oor geloof of oor kerk praat? Hoe weet ons hierdie is die een saak wat belangrik is? As baie stemme met verskillende opinies. Sommige groepe sê dat ons moet die regte simbole in die regte sakramente en die regte strukture hê. Dis waaroor kerk gaan. Anders sal weer sê dat
ons moet die klem plaatsen op die directe werking van die Heilige Gees en op die gaves van die Gees en op die besondere goed wat die Heilige Gees doen. Nog een groep sal vereis en sal sê, ons leer moet suiwer en reg wees. Ons moet die regte reëls hê, die regte reëls nakom. Tot party is die Bybel die belangrikste. En hulle sal sê, al wat ons moet doen wat die Bybel sê. Ander wil weer vrug in mense se lewens sien. Ander mense sal weer sê, dit maak nie saak, jy glo al hierdie goed, maar dit verander nie jou lewe nie, ek sien dit nie in jou lewe nie. Dan is daar weer die wat sê, wat die heel belangrikste is, is daai alleen tyd, wat jy saam met die Here is. Niks is belangriker as dit nie. Of, solank jy net gered is, sal is reg. Het is amper asof, hoe meer groepe daar is, hoe meer opinies en oortuigings ons hier hoor het. Wat is vir jou die heel belangrikste saak in geloof, in jou geloof? Wat is die een saak vir jou wat jy sal sê, maar hierdie moet reg wees? As ons gaan kyk na die lewe in die algemeen, dan sê die lewe vir ons dit waaraan jy tyd spandeer, dit waarmee jy moeite doen, dit waarvoor jy bereid is om opofferings te maak, dis belangrik in jou lewe. Dis 'n goeie aanduiding van wat vir jou belangrik is. Wat is vir ons in die kerk die heel belangrikste? Waaraan spandeer ons tyd? En waarvoor maak ons maklik opofferings as dit by kerk kom? As dit by ons geloof kom? Hoe gaan ons weet? Paulus skryf hier in vers 10, dan sê hy vers 9, ook bid ek, dat julle liefde al hoe meer sal toeneem in begrip en fyn aanvoeling, sodat julle die dinge sal kan onderskei waarop het regtig aankom, of soos een van die ander vertalings gesê het, sodat jy jou prioriteite reg kan wees. Een van die Engelse vertalings sê, so that you will be able to discern what is best. Paulus sê, om daarby uit te kom, vers 9, ek bid dat julle liefde sal toeneem in begrip en fyn aanvoeling. Paulus sê, dis as jou liefde groei, dis as jou liefde dieper raak, dat jou kop en jou hart en jou lewe begin draai. Paulus begin by 'n ander plek, hy sê, dis in hoe jy lief is, en vir wie jy lief is, dat jy gaan weet, wat is werklik belangrik. Hy sê, ons liefde moet groei, ons liefde moet dieper word, en dit moet groei in kennis, dit moet groei in insig, dit moet groei in fyn aanvoeling. Een van die Engelse vertalings sê, depth of insight, ons insig word beter, want hoe meer ons liefde groei, hoe groter kans het ons dat ons meer ruimte gaan maak vir ander. Anders gaan begin dink. Hoe groter kans het ons om anders te begin optree, gemotiveerd, omdat ek lief word vir mense. Liewer word vir die Here. Hy sê, hoe soos ons liefde groei, leer ons mense beter ken, leer ons vir God beter ken. Is dit vir ons makliker om te onderskei tussen reg en verkeerd, as liefde die maatstaf word? Is daar, in die Afrikaanse Bybel sê, het ons 'n fyn aanvoeling, ontwikkel ons 'n fyn aanvoeling wanneer om op te tree en wat om te doen en te sê in verskillende situasies en vir verskillende mense. En dan as Paulus oor liefde praat, is dit nie 'n sentimentele emosie nie, dis 'n oortuiging wat in jou kop en jou hart is. Dis hierdie oortuiging dat God vir my lief is, ek vir hom lief is.
en hierdie liefde in my groei, sodat ek vir mense begin lief word. Hoe weet ons wat is regop belangrik in die kerk? Hoe weet ons wat is regop belangrik in ons geloof? Jou liefde moet eers meer word, sê Paulus. Jou liefde moet eers die motivering wees waarom jy enigiets doen. Dan gaan jy weet. Want dit loop uit op 'n lewe wat anders is. En dit raak hoe ek mense hanteer, hoe ek situasies hanteer. En dit raak hoe ek begin anders dink oor my verhouding oor God. En hoe groei ons liefde? Paulus sê die eerste ding wat ons moet onthou is dat God is besig om te werk en hy is nog nie klaar nie. Hy bly committed. In vers 6 sê hy, ek is veral daarvan oortuig dat God wat die goeie werk in jou begin het, dit eendag sal voer en dit sal voltooi. Dit sal klaarmaak. Sy belofte is dat God gaan aanhou werk. Dit wat hy in jou lewe mee begin het, gaan hy aanhou. En hy gaan dit klaarmaak. Ons gee maklik op onsself, op mense, selfs partykeer op God. Ons raak moedeloos as die lewe swaar draaie neem, as ons mooi uitgewerkte planne en drome nie uitwerk nie. As mense ons teleurstel, of as ons misluk en nie self leef en is soos ons wil wees nie. God nie. Kan jy onthou die dag toe jy tot bekering gekom het? Of daai oomblik in jou lewe toe jy ontdek het, maar God is lief vir my. My lewe is in sy hande. Kan jy die dag onthou, daai eerste keer toe jy jou lewe vir hom gee? En wat in jou hart geleef het, en die opwinding wat jy gehad het, en hoe dit jou aangespoor het om op 'n sekere manier te dink, te doen, te leef. Maar oor tyd raak dit dof en verloor ons dit. En verloor ons iets van daai opwinding en daai ywer en daai absolute oorgegee wees. In sommige gevalle is dit goed wat gebeur wat maak dat ek begin twyfel aan God en aan my geloof. En nie weet of ek nog wil glo en of ek God kan vertrou. God sê, hy gaan nie opgee nie. Hoe hy met ons begin het, is hoe hy gaan aanhou werk, totdat dit klaar is. Hy gaan nie ophou lief wees vir ons nie. Hy gaan aanhou werk in jou. En ook in die situasie waarin jy nou is, met alles wat op hierdie oomblik in jou lewe aan die gang is, gaan hy bly werk, en sorg, en deurkom. Hy is nog nie klaar nie. Dis waar liefde begin, by 'n God wat so is. En dis in daardie liefde wat Paulus sê, wat ek bid, dat jy hierdie liefde al hoe meer in jou lewe sal hê. Want die tweede anker wat hy neersit is, wat hy in vers 11 sê, dat deur Jesus Christus sal julle geheel en al in die regte verhouding met God wees. Dis ons koneksie met Jesus, dis jou koneksie met Jesus wat dit vir jou moontlik maak om die lewe te hanteer. En alles wat die lewe aan jou doen te hanteer. Dit is daai oortuiging dat jy vasgebind is aan Jesus. Dat hy vir jou gesterf het, vir jou lief is en jou red uit geloof. Dis wat dit is. En 'n bietjie later in Filippense 1 vers 27, dan sê Paulus, hoofsaak is dat julle lewe in ooreenstemming moet wees met Jesus. En hoofstuk 2 vers 5, dan sê hy, dieselfde gesindheid moet in julle wees as wat aan Jesus was. En ons weet, en al is dit al wat ons van Jesus weet, is omdat hy vir ons lief is, sterf hy vir ons. Sterf hy vir jou.
omdat hy vir jou lief is. Dis wie Jesus is, en wat hy gedoen het, wat vir ons wys wat liefde is, en hoe liefde werk. Paulus sê, God beloof wat hy gaan doen, Paulus sê, Jesus gaan alle om een verskil te maak in ons levens. Want die lewe werk nie altyd uit nie. Want as Paulus hier skryf, dan sit hy in die tronk en is hy letterlik vastgeboei aan twee soldaten aan weeskante van hom. So op een doodmenselike vlak is dit die slegste wat het met jou kan gaan as jy in die tronk gegooi word en jy sal in kettings, jy is in kettings in die tronk. Jy het nie kans om weg te kom, om uit te kom. En nou sê hy, alles wat met my gebeur, verkondig die evangelie. Dis baie min waar van ons. Ons raak kwaad en kry seer. Ons loop weg van mense af wat anders as ons is en wat verskil van ons en wat ons nie van hou en of wat te veel van ons vraag. Ons gee maklik op, vooral op moeilike verhoudings. Ons maak moeilik opofferings. Ons raak kwaad as mense van iets van ons verwag wat ons nie wil doen of gee nie. Ons voel baie gauw te nagekom. En miskien is dit een veralgemening van een klompie sake, maar waar is jy? Hoe hanteer jy mense? Wat er opofferings is jy bereid om te maak? Paulus praat hier oor die feit dat hy in die tronk sit, onregverdig. Hy het dit nie verdien nie. Paulus praat uit die situasie uit waar hy doelbewus benadeel word, waar hy onskuldig is, en wat hy doen, en hoe hy die situasie hanteer, vertel van wat hy glo wie God is, en wat God doen, en wie Jesus is, en wat Jesus doen. En dis die evangelie wat mense moet hoor. Hy sien hoe God se liefde vir hom sy hart verander. En omdat hy aan hierdie liefde vasthou, en omdat hy vasthou aan die feit dat God nog nie klaar is nie, en God gaan aanhou werk, kan hy die moeilike situasie, en die moeilike mense op sy pad, op so'n manier hanteer, dat mense God se liefde sien. Daarom sê hy, ek bid dat julle liefde sal meer word. Want dit is wat mense moet sien. Mense moet sien, jy is lief vir God. Nee, jy is reg nie. Nee, jy het al die kennis nie. Nee, jy weet precies hoe die lewe werk en wat om te doen en jy die regte methodes en jy volg die regte reels en mense wil sien of jy vir God lief is. Want Paulus sê in elke situasie word die evangelie verkondig. En dis die punt. Want wat ek met die heel moeilikste situasies in die lewe maak, vertel wat die plek die Heere in my lewe het. Vertel hoeveel liefde in my hart is. Verkondig die beste, die evangelie. Of dalk moet ons vra? Hoe kan jy in die situasie waarin jy nou is, saam met die mense waar jy nou is, die evangelie, God se liefde, Jesus se liefde, die beste uitdra? Want ek dink, dis die punt. Een wereld moet weet, dis 'n God, wat nog nie klaar is nie, wat nog besig is om te werk, wat sal klaarmaak, omdat hy vir ons lief is, omdat hy vir jou, binnen jou situasie waarin jy nou is, vir jou lief is, sal sorg, en sal aanhou werk. Kom ons bid. Here, dankie, dat u in ons levens iets begin het wat u gaan klaarmaak.
dankie Here dat die situasie waarin ons is nie die belangrikste is nie, maar of ons bly glo dat U gaan werk. Omdat U vir ons lief is. Here Jesus, ek wil vanoggend kom bid dat ons liefde al hoe meer sal groei en sal dieper word. Dat ons anders begin kyk na mense en situasies waarin ons is anders sal hanteer, sodat mense U sal raak sien. Sodat mense iets sal sien van 'n God wat goed is in ons lewens. Amen. Ons kry nou geleentheid om ons dankoffers te bring. Julle sien daar is 'n hele klompie opsies waarop jy kan gee. Omdat ons mense van verskillende wyke het wat kyk, gee asseblief. Gee asseblief, moenie enigsins ophou om te gee nie. Dankie daarvoor. Ek wil vir jou toebid God se seën. Ek wil vir jou sê, dis my gebed, dat jy in hierdie week sal ervaar hoe God se liefde in jou hart dieper word en groei. Hoe jy in moeilike situasies ontdek, maar God is daar. Mag die Here jou seën en jou beskerm. Mag die Here tot jou redding verskyn, vir jou genadig wees, jou gebede verhoor en aan jou vrede gee. Amen.